Efesiërs 1 vers 2 tot 8. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Paulus begin sy brief met 'n seën. Hy sê genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ek hoop jy beleef vandag God se genade en sy vrede in jou lewe. En dan sê hy verder, aan God die Vader kom alle lof toe. En dan noem hy 'n klomp redes waarom ons al ons lof aan God ons Vader moet toebring. Want God is die een wat ons seën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. God het bepaal dat sy Heilige Gees uitgestort moet word op ons, dat ons dit kan ontvang, dat die Gees van God in ons bly. Wat 'n voorreg is dit nie om 'n draer van God se Gees te wees nie. Maar dit is nie al nie. Paulus sê ook, God het nog voordat hy die skepping gemaak het, voor die skepping van die wêreld het hy ons al uitgekies om heilig voor hom te wees en om sy kinders te wees. En daarom moet ons die Vader prys, want dit is hy wat ons verlos deur die bloed van sy seun. Dit is hy wat ons sonde vergewe. Ja, die sonde het 'n skeidsmuur tussen ons en God gebring. Dit het 'n kloof tussen ons en God gebring wat ons self nie kan oorbrug nie. Maar aan God die eer, ons moet sy naam groot maak, want hy is die een wat ons sonde vergewe. Hy is die een wat sy seun gestuur het om ons te verlos. Hy is die een wat ons weer as sy kinders aanneem. Dankie Here, dankie dat U my vandag kom seën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Dankie dat U al voor die skepping van hierdie wêreld my uitgekies het om heilig en onberispelik voor U te leef, om U kind te wees. En dankie Here dat toe die sonde my weggevat het, weggeruk het van U af, U U seun kom gee het om my weer U kind te maak, om my sonde te vergewe. Ek bring vandag al die lof en al die eer aan U toe, want U is waardig om dit te ontvang. Here Jesus, U is waardig om vandag al my lof te ontvang, omdat U met U bloed ook vir my losgekoop het. Aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.